Goeienaand almal. Hoe lekker lyk daai bootreis nie, nê? So welkom aan al die matrieks wat ingeskakel is en dan ook natuurlik aan die matrieks se maas wat ek glo 'n bietjie meer grys hare het met die eksamen so saam. Ons hoop regtig dit het goed gegaan met julle vraestelle so ver en sterkte met die eksamen. Al wat julle voor oë moet hou is die matriek bootreis wat wag. Van maak dat julle hard leer en sodat julle vinnig daar uitkom. So, ek wil sommer welkom sê aan Katinka wat by ons is vanaand. Hallo Katinka. Hallo Venessa. En Lia, jy is al vir Lia daar op die skerm sien. Lia is in 'n Hallo. Ja. Maar hey, ek is hier so. Ek is baie bly. Maar Lia sien, sy kan nie wag om op daai skip te klim nie. Nou, hulle twee gaan natuurlik saam op ons bootreis, maar ook Brendan Piper, Timo Oudie en Skalkie, julle gaan hom ook vanaand later sien, en Ellie B, so daar's 'n groot klomp bekendes wat saamgaan wat die bootreis super lekker gaan maak. Dan wil ek ook sommer sê baie welkom aan Chantay. Julle ken vir Chantay nou al baie goed. Sy doen al die korrespondensie met die matrieks en die matriekmaas en ek gaan haar selfoonnommer vir julle gee vanaand sodat julle haar kan mal maak met julle vrae. Maar baie welkom Chantay ook aan jou. En dan gaan ons natuurlik die hoofuitvoerende beampte van MSC ook verwelkom bietjie later, Ras Volk. Nou Ras gaan vir ons meer vertel oor die veiligheidsmaatreëls op die skip in terme van ook van die gesondheid en die COVID regulasies. So, ons sal bietjie later vir Ras ook verwelkom. Ons borgie hierdie jaar is natuurlik weer akademia. Nou julle weet dat akademia 'n moderne toekomsgerigte universiteit is wat onbeskaamd in Afrikaans klas gee. Die akademia is baie pret, hulle span is baie pret en hulle gaan ons lekker bederf met 'n paar goedjies in daai geskenksak. So akademia, baie dankie dat julle weer betrokke is. En dan ook Isaac Karstens. Nou as jy 'n beroep in skoonheid of gesondheid wil volg, dan is Isaac Karstens definitief die plek waar jy wil studeer. So dankie ook aan Isaac Karstens Akademie wat hierdie jaar betrokke is by ons matriek bootreis. Nou Katinka, jy was al op die matriek bootreis. Vertel ons 'n bietjie, hoe was dit vir jou? Oor die matriek bootreis is iets wat ek wens ek elke liewe jaar kan doen. Ek wens nie noodwendig ek was 'n matriek elke jaar, maar net om te gaan elke jaar is great. Ek het met die beste tan daar weggestap. Ek het sulke lekker mense ontmoet en dis regtig soos memories wat jy vir 'n leeftyd gaan onthou. So ek het dit geloof om op pad te wees en ek is so excited om terug te gaan. Ja, ek glo jy gaan dit baie geniet. Nou Katinka, ons gaan 'n prys weggee, nê? As dit R1000. Ja, so ek wens ek was in matriek nou dat ek kan inskryf want wie kort nie R1000 nie. So die net Ek kan doen hom weer. Ja, even me. Ek sal Uber ride betaal. Ja, ek kan by Uber betaal. Ja, so ek wens ek kon R1000 wen, maar iemand hierso het R1000 gegee want hulle het R1000 weggegee. So as ek net bedink met R1000, dan sal ek nou soos vir my 'n kar koop, 'n nuwe huis koop. Jy weet, R1000 is baie geld. Anyway, so ek gaan nou die wenner aankondig wie die R1000 gewen het. En die wenner is Leonie Snyman. Die span se Leonie. Geluk Leonie. Yay! So wat sy nou gesê het toe sy nou uitvind sy het gewen het. Toe sê sy ek wil 'n boek vol herinneringe maak wat ek net op die boot kan doen. En ek wil al daai lekker kos weet sodat as sy van die boot afstap, wil sy weet dat sy ten minste 2 kilos opgetel het. En sy wil dans en sy wil haarself kas toe bring in ons sweter. Alles moontlik. Definitief. Verseker, die etery definitief, ek stem saam. Lia, sê vir ons 'n bietjie waarna sien jy die meeste uit op die skip? Ek dink wat vir my so lekker was van die vorige boot was net om almal te ontmoet en saam te kuier. Daar was so 'n absolute lekker dinamika gewees en kyk as daar 'n event of 'n ding is waar ons op die dek moet gaan sokkie of ons speel volleybal of wat ook al, jy weet dan het almal net so saam ingespring en net lekker saam gekuier. Obviously sien ek baie uit na die kos ook. Dis baie lekker. Dis heerlik as jy so 12 uur die aand na die buffet toe kan gaan en daar's nog steeds kos.
los nadat jy al klaar soos 'n 5-gang maaltyd gehad het en opgedres het. Maar ja, en ek dink ek sien ook net uit om weer soos bietjie normaal te voel. Ek voel ek raak baie donker, wag ek laat ek bietjie lig soek. Ja, en net om weer bietjie te kuier saam met almal en op die verhoog te wees, want dit het ook nie baie gebeur die laaste ruk nie. Ja, nee, en dis 'n vakansie. Ek gaan bietjie werk. Jy weet ons gaan mos op die boot bietjie werk, maar ons werk is lekker. So, ek wil net saam met almal kuier en 'n goeie tyd saam met julle hê. Yay. Ja, elke jaar sê die matrieks nogal, jy weet om saam met vriende te kuier. Dit is vir hulle een van die lekkerste goed en hulle ontmoet so baie nuwe mense op die skip. Wat natuurlik 'n groot lekkerte is, want dit is matrieks reg oor die land wat die bootreis meemaak. En wat 'n lekker vibe, nee, daai sokkie op die dek onder die sterre en dan natuurlik die lip sync, dis altyd 'n hoogtepunt. It looks as if Ross, the CEO of MSC, has just joined us. Ross, welcome and thank you so much for your time. We know that you are a very busy man and that you've literally run out of one meeting to the next. Thank you so much and we would like to give you Ek was laat. My laaste vergadering van die dag het 'n bietjie laat geëindig, so ek's baie jammer en ek vra verskoning vir my Afrikaans. Ek sal probeer om die meeste van vanaand se proses in Afrikaans te doen, maar ek is Engels en 'n Soutie, so ek's baie jammer as ek die verkeerde Afrikaans woorde gebruik of nie verduidelik reg in Afrikaans, so ek sal probeer. Nee, maar jy klink goed hoor, well done. Ek kan baie goed, nee, ek kan baie. Ross, we will definitely forgive you if you speak English, we don't mind. I'm sure that all the matrics will be able to understand English. So we'd like you to tell us in terms of, yes, we're very, very happy that we are actually sailing. And we are very, very excited, especially about the matric cruise. But can you give us some more information regarding the safety on board and everything that needs to be done before we go? Yeah, just give us some information. Sure. Well, I mean, I think the first is a big thank you to all the matrics and obviously if there are parents as well here is for the support. Over the last 2 years, we've seen a significant change in the way in which the world functions and the way in which everything, the status of normal is very different. So I think the support of everyone has been very good, and we really appreciate having everyone on board, and we look forward to hosting everyone on board. I will, from the outset, say that cruising is approved, but the how it's going to be executed is still yet to be finalised by the South African government. So the Department of Transport rules were finalised last week Friday and were issued. But the Department of Health guidelines have not yet been promulgated and not yet published by the Department of Health. So the how may change. But as MSC, we've operated cruises, 12 vessels since August last year in varying degrees of occupancy around the world. And MSC Orchestra will be the 14th vessel that we're going to start operating. And so we've got a protocol that we've implemented globally that is going to hold us forward and in many cases has exceeded the requirements of DOT, and what I'm hearing from DOH will exceed the Department of Health requirements. So in a nutshell, I mean, I'm happy to answer any questions that people may have, but just to take through the sort of process it's a multi-phased process of protocols that looks at every aspect of the cruise, so through booking, through to being on board, and then coming off the vessel. So starting off with the testing regime, so every vaccinated person will be required to do a PCR test 72 hours prior to departure, before boarding. Any unvaccinated person will be obliged to take a PCR test 72 hours, and at the port, an additional antigen test before embarkation. So this is at embarkation day at a cost of 300 Rand per person. Okay. Mask wearing is compulsory and mandatory on board in all places where social distancing is not available. There'll be screening every day. So every person on board the vessel has to go through a screening once every 24 hours. We've allocated 100 cabins over the cruise for quarantine. In case someone shows symptoms, they'll immediately be quarantined and tested. We have a testing facility on board the vessel that's both antigen and PCR test. Any close contacts of the person who has shown symptoms,
will then also go into quarantine. So we have the capacity to quarantine 100 people. At every dinner seating, there's a spacing of 1.5 meters. So we've reduced the dinner capacity down at each sitting, and we're looking at the option of having multiple dinner seatings through both restaurants and the buffet as well. So the buffet will generally be closed for buffet serving. It'll be a plated dinner as always. The buffet that has, sorry, I see one person hasn't muted, and I just get the GPS signal coming through. The buffet is no longer a buffet. It's not self-service. It's going to be served from behind sneeze screens with all of the crew. So there's no ability to have self-service, and that'll be done out of the hours that are not used for the dinner seating and lunch seating that will be hosted in the buffet. The ship is sanitized once a day from a deep clean perspective. We have all the equipment and chemicals on board. We also do all major touch points, so elevators, hand railings, bar counters every hour. And then we have increased the capacity of doctors and nurses on board. So previously had 1 doctor and 3 nurses. We have 6 nurses, 2 doctors on board. The air conditioning is 100% fresh air, so it's not recycled or re-articulated fresh air through. And I suppose those are the salient features. I'm not sure if there's anything else that we want to touch on, and people are more than happy to answer any questions. I will just say that at the moment, the Department of Transport's guidelines are for the minimum only to have an antigen test before embarking. And there's still no word on the returning PCR, but we've illustrated to government that it's impossible to get a PCR test in Mozambique. So we're looking to get some dispensation on a returning PCR test. As you know, if you return back into South Africa, you're required a PCR test for 72 hours. So I'm looking to get the PCR test validity for cruising extended to 7 days. So that would allow everyone to go out on the PCR test 72 hours and come back in as well because of the bubble. Maybe one other thing as well is all staff on Pemeni, which is where you're going, will be tested the morning of the disembarkation. So we create a safe bubble. No person working on Pemeni will be allowed to be there if they haven't been tested. Anyone failing the test will then obviously not be working. Okay, fantastic. And it sounds as if you got the green light from Mozambique that we will be stopping at Pemeni. Is that right? So, well, the Mozambique government never really cancelled cruising from last year November. They've always allowed cruising subject to the requirements and rules that were applicable on the beach. So they were supposed to have a revision to their protocols on the 25th of October. But in addition to that, I've been working closely with the Ministry of Health in Mozambique as well as the Ministry of Tourism and Transport to try and get the waiver on all of the restrictions that they'd placed on beaches and everything like that. So at the moment, I'm fairly confident that Pemeni will be a destination that we can call at, provided a couple of things happen with the Department of Health here in South Africa, and there's 1 or 2 dispensations from the Mozambican government. But they're quite keen to get cruising resumed because it's obviously a major economic boost to them in both locations, Portuguese Island and Pemeni. The contingency plan, I know it's not what we all want to hear, but if we are unable to call in Mozambique, we'll look at having a 4-night cruise probably to Port Elizabeth and back to Durban in a South African space. So the cruise will go ahead. It's just a question of whether or not it will be local or whether it will be into Mozambique. And I guess, Venessa, you guys put on a great show. The matrics enjoy the fact that they get an opportunity to let their hair down. I think this is the first time in 18 months that they'll have an opportunity to enjoy themselves. So I guess that the party on board the ship is probably a little bit more than the destination. So I'm guessing that that'll be an important part of what they want to achieve. Absolutely. Now we're going to have loads of fun. We are so looking forward to it, Ross. So we will have a question session at the end as well. So Sure. Then people can just write in the comments section. They can put their questions there. And then I would love you to just stay on. I know that you're going to repeat all of this in the girls section when we do that at 8. But thank you so much, Ross. I think that's a lot of information, and parents can really feel safe with what MSC is doing on board. And I think that just gives you a lot of dit gee mens net gemoedsrus en jy voel net regtig gerus om jou kind ook op hierdie vakansie te stuur. Buiten dat hulle gesondheid in terme van gesondheid veilig is hulle ook fisies veiliger
op die skip want ja, hulle kan natuurlik nie drink en bestuur nie. So ek kan vir jou sê hierdie protokol is nie ingesit net van die maatskappy. Ons het van die Blue Ribbon Group en 'n paar mense van die CDC en die Pasteur Institute vir die laaste 18 maande het ons vragies gevra en vergaderings saam met hulle gehad om hierdie prosedures en die protokol in te sit. So dis nie ons sin, dis van die beste mediese mense in die wêreld. So dis nie van MSC se kant nie, dis van almal oor die wêreld. So ons het gekonsult saam met almal van hulle en gesê luister, hierdie is wat ons moet doen om 'n veilige cruise te laat gaan. Ja. En ek dink vir van die mense is dit seker goeie nuus dat hulle nie ingeënt hoef te wees nie, hoewel ons eintlik almal aanmoedig om in te ent en om seker te maak hulle is in daai opsig ook veilig. Maar ja, so die toets sal gedoen word en dan sal julle weer natuurlik die screening doen aan boord. Ja. So dit is alles ek dink regtig baie goeie prosedures wat in plek is. And sorry, one last thing. So insurance. So obviously parents have shelled out a lot of money. So I say it in English because it's a little easier, but parents have shelled out a lot of money for this particular, cruise. If some child fails the PCR test, 72 hours or the antigen test, if they're unvaccinated, it's a lot of money to have forked out. So at MSC, we've worked over the last 12 months with Hollard. And what we've come up with is an insurance product that is both a travel insurance and a COVID insurance. So how that works is it works out to be 61 Rand per person per day. And it will cover if you fail your PCR test or your antigen test at embarkation, you have the ability to then claim from the insurance cover. They will then pay for the cancellation fee that MSC will charge you. And if you are in Durban, they will then have some kind of repatriation back to your place of residence. If you happen to be on board the vessel, what will happen is that you won't really enjoy your cruise because you'll be in quarantine. But you then come off, they will have an ability to repatriate you back to your place of residency. And then if you come off the cruise and you fail a COVID test within 5 days of leaving the cruise, you'll then have a once-off benefit of 5,000 Rand to go towards the medical cover costs that you have. So we've tried to make it that every person is covered in terms of this process, and that you're not exposed to any monetary loss in that process. So, that's also a little bit of cover as well. And on our website is all the new protocols in place. And if anyone's got any questions, then you're welcome to come and chat to or give the call center a call, and we'll have a look through there. Fantastic. Yeah, I think that helps a lot if you have that insurance and it will cover so I see Miss Breett asked the question, or Ms. Breett asked the question, do we need additional insurance? No. Every booking is going to be loaded with this insurance, and it's comprehensive cover for both travel insurance and for COVID cover. Exactly. And then there's another question regarding the t-shirts. So daar was 'n vraag oor die t-hemde. Natuurlik het die verlede jaar se matrieks kon nie op die skip gaan nie, maar hulle kan wel na hierdie jaar saam met 2021 matrieks op die bootvaart gaan. En ons gaan wel die t-hemde daar hê. Wat ons gaan doen is, ek sal 'n bietjie later gesels oor die t-hemde, want ons het gedink om dit hierdie jaar voor die tyd al by spesifieke inkopiesentrums, malls uit te gee. So ons sal nou 'n bietjie meer inligting daaroor ook gee. Maar ek wil net gou eers sê, Ras, ons sal nou weer terugkom na jou toe. Ek wil ook net sê, ons is baie opgewonde oor hierdie produk. Dis bucket hats spesiaal vir die matriekgroep. So, hier staan op, net goeie vibes. So, as jy ook voel, jy is lus vir 'n positiewe energie en jy wil regtig voel, aandenking hê van jou matriekbootreis, is hierdie die ideale ding om te koop. Jy kan dit op ons voelgoed winkel kry. Ons gaan ook die skakel hier in die kommentaarboks sit. Dan kan jy net op die skakel klik en dan kan jy julle bucket hat daar kry. Dis natuurlik uitstekend vir die son te keer, maar ook sommer net om funky te lyk op die skip. Ja, hy kos natuurlik R129 in plaas van R149 as jy hom aanlyn koop by ons. En jy gaan natuurlik die afleweringskoste spaar, want ons gaan vir hom vir jou op die skip gee.
Dit is van katoen, 'n goeie kwaliteit produk en dis net 'n lekker produk dan vir die matrieks om hulle te herinner dat ons positiewe energie wil uitgee. Dis so lekker tyd in julle lewe, daar lê julle soveel opwindende dinge voor en hierdie hoed is dan eintlik net iets om julle te sê, hou vas aan die positiewe en gryp die geleentheid. So daar is dit, ons bucket hat, julle kan kyk daarna. Ek wil graag nou hê dat ons kyk na 'n video van Skalk. Hy kan nie vanaand inskakel nie, maar hy is baie opgewonde oor die skip. So kom ons kyk gou na Skalk se boodskap vir die matrieks. Hallo daar aan die matrieks van 2021, eerstejaars studente van 2021. Skalk beside nou hierso. Luister julle, ek weet dit was 'n rowwe jaar. Verlede jaar het julle gedink, okay, 2020 en toe spoel dit so half oor en ek verstaan, daar's baie goed wat julle as matrieks en eerstejaars studente nie kon doen nie. Ek weet die sport kon daarom nou 'n bietjie aangaan hierdie jaar, maar ek bedoel, as ek dit nie mis het nie, julle kon nie sokkie nie. Julle kon nie vry nie. Dit is maar net ongelukkig goed wat nie baie COVID vriendelik is nie. So julle verdien 'n lekker kuier en wat 'n beter kuier as op 'n cruise ship in die middel van die oseaan. Okay, so die net matrieks bootreis is aan soos Japan. Ons vaar nie daartoe nie hoor, maar net Mauritius toe. Waarheen gaan ons? Mosambiek. In elk geval, dit maak nie saak nie. Dit maak nie saak na watse buurland jy toe vaar as jy 10:00 die oggend 'n Bloody Mary in jou hand het en op die dek lê en tan nie. Okay, ek gaan op die skip wees as komediant. Dit is een van die lekkerste shows wat ek al my lewe gedoen het. Die vorige keer wat ek hier matrieks bootreis gedoen het. In dit is 'n massiewe teater. Dit kan omtrent 1000 mense sit. Dit was so 'n special show. Dit was so cool geweest. En ja, julle, ek bedoel, dit is maar net 'n lekker jol. Kyk, oom Skalk is nou al op 'n punt waar ek my essensiale nou maar moet inpak. Maar julle is nog jonk, julle het nog stamina. Jy weet, en ja, ek en Early B, ons gaan 10:10 so al 10:00 in die bed kruip, maar dit hoef julle nie te stop nie, okay? Julle kan gooi. So, ja julle, op 'n ernstige noot, dit is 'n jol, né? Daar is kos en drinks dat dit by jou ore uitloop. Daar is heeltyd aktiwiteite en daar is entertainment. Jy kyk my show, jy lag lekker, jy gaan kyk Early B, jy spring op en af en doen die makarina en wat ook al, jy toek, wat doen jong kinders nou, jy TikTok, jy floss, okay, al die goed wat die jong kinders nou doen, julle doen daai goeters, okay, en dis maar net 'n lekker kuier, okay, en dit is veilig vir die ouers wat nou hierdie kyk, hulle bestuur nie, en ja, jy gaan nogal uit jou pad uit moet gaan om van die boot af te donder, so dit is veilig, okay, so, die kinders is daar, hulle is in 'n veilige omgewing, daar's genoeg goed om hulle uit die moeilikheid uit te hou, so, ja, lekker julle, ek sien julle op die boot. Lekker Skalk, dankie Skalk. Nou vir die van julle wat nie hierdie hoedjie wil koop nie, skryf jou naam daar in die kommentaarboks en dan ook jou e-posadres en jou selfoonnommer. Miskien kan jy hom wen. Katinka, gaan ons bietjie kyk of iemand daai bootjies, 3 hoedjies kan wen. So skryf jou naam daar in die kommentaarboks, skryf jou e-posadres en jou selfoonnommer en dan kyk ons of ons vir 3 gelukkige matrieks 'n hoedjie kan stuur. Lia, waar is jy nou? Ja, ek weet nie hoekom my kamera af is nie, want ek het nou als aangesit en ek het vir julle 'n verrassingkie, maar nou werk dit nie. Ag Kan jy sien? Wat sien jy? Kan jy? Hoe kan julle my Ja. sien? O, fantasties, Ja. maar hallo. Sy. Ek is by die huis, net hier aangekom, so. So gaan jy Dis net moet ons seker weg sê, of wees. gaan jy net ons dans, Lia? Wel, ek het gedink Biggie moet vir ons 'n paar moves uitwerk. Goed. Kom Ag ons kyk. ja, maar ek sien so uit, ek kan regtig nie wag nie. Ek het net gefigure, wat is die lekkerste ding om te doen? Wat is dan beter soon? Wat is die ding wat ons jag en waarna ons mag? Die lekkerste ding om te doen is om op die net matrieks Venessa Bootreis te gaan. Dis sy, ja, ek dink, dit is vir my goed.
Woehoe! Dankie Lia. Nou luister julle, wat julle pakkies betref. So ons het gedink om hierdie jaar vir julle dit al voor die tyd te gee. So ons gaan die 19de, die 20ste en die 21ste November gaan ons by spesifieke malls op inkopiesentrums op spesifieke tye wees en dan gaan ons julle laat weet dat julle julle pakkie daar kan kom afhaal. Met ander woorde, jy kan al met jou matriek Bootreis hemp kan jy op die hawe aankom en weet julle wat se lekker vibe gaan dit wees. Dis net goeie vibes. Dit gaan wonderlik wees want dan gaan julle weet watter ander jong mense gaan op hierdie heerlike bootreis. So ons sal vir julle laat weet via e-pos. Ons het natuurlik ook ons Instagram blad wat Chantytjie doen waar sy baie aktief is en daar sal ons ook meer inligting gee. So hou dit dop en maak seker dat jy dan ook jou pakkie kry voordat ons al vertrek. Vir die van julle wat nie by een van daai malls kan uitkom nie, ons gaan ook 'n koerier opsie hê wat julle kan kies en dan kan ons daai pakkie na julle toe koerier. Maar ja, ons wil graag daai pakkies by julle uitkry, julle goodie bags. Julle kan ook die nommer 084-253-2378. Ons gaan dit ook in die kommentaarboks neerskryf. Dis Chanty se nommer 084-253-2378 sodat sy definitief jou naam en jou e-posadres het om seker te maak julle kry al die kommunikasie van ons kant af. Dis ontsettend belangrik, jy gaan op 'n WhatsApp groep wees en ons kan dan met julle gesels daar. Wat ook wonderlik is, Lia, is dat en Katinka, is dat ons 'n reisvernoot het, Travel Start. Nou weet ek nie of julle al Travel Start gebruik het nie, maar jy kan jou vlugreëlings, jy kan vir jou vlugte bespreek op Travel Start. En dit is wonderlik want jy kan uit 'n klomp vlugte van goedkoop na duur op spesifieke tye kan jy kies. So ons wil graag vir al die matrieks en die ouers wat ook kyk, maak seker julle gebruik ons reisvernoot Travel Start en julle bespreek julle vlugkaartjies daar want ons gaan definitief vaar. So dis net Venessa, ek wil net noem dat ek Travel Start letterlik laas naweek gebruik het en ek het by ver goedkoopste vlugte gekry. So jy. Ja, dis 'n opsomming van al die vlugte, Ja. nê, so en terug en dan kan jy nou letterlik rondspeel en kyk, jy weet waar wil jy en met wie wil jy vlieg en wil jy bagasie vat of nie. En so dit is regtig 'n wonderlike platform om jou vlugte te bespreek. So, dit is dan eintlik die hele storie. Ons het 'n klomp kunstenaars, Katinka. Nou wie sien jy uit? Ek sien uit vir Lia. Ek sien uit vir Lia. Niemand anders nie, dis absoluut ek sien as om net Lia. Laat jy Katinka jy is die beste. Maar natuurlik is LB daar. Jy het beskalk gesien, skalk gaan daar wees. Is daar. Timo Oudie B, hy maak altyd baie lekker musiek. So op die dek, so daar's groot klomp kunstenaars wat julle gaan vermaak en die partytjie gaan net nooit ophou nie. So, ons sien uit daarna. En dan het ons al 'n wenner. Ek weet nie, Jacy, het ons al 'n wenner daar eers? Of 3 wenners, ons soek eintlik 3 wenners. Ons het. Kom ons kyk gou-gou. Nee, ons sal julle moet laat weet. Ek sien daar's 'n Louis van Rensburg. Dis definitief 'n wenner. En dan is daar is dit Marie Skoonraad en Nina Pretorius. So hulle 3 wen dan hierdie bucket hat van ons, net goeie vibes. So geluk julle. Ons het julle name en ons sal dis Louis van Rensburg, Marie Skoonraad en Nina Pretorius. Hoe laat is boarding? Ek sien dis een van die vrae. Dit word vir julle saam met julle kaartjie gaan julle daai inligting kry. Ons gaan almal op verskillende tye aan boord en dit is nou maar net om die afstand en die groepe kleiner te maak en seker te maak dat dit jy weet dat alles ordelik is, so julle sal 'n tyd kry waarop julle by die hawe moet wees saam met jou bespreking. Goed, is daar nog ander vrae? As daar nog ander vrae is, kan julle nou vir ons vra. As ons dit kan antwoord, dan beantwoord ons dit. As ons nie kan nie, sal ons vir julle uitvind wat die antwoord is. Maar ja, ek dink ons het deur ons program. Is daar nog iets wat julle wil byvoeg? Chanty, Lia, Katinka? Okay, cool. So, ek wil net sê
Ek weet julle is seker baie honger terwyl julle na hierdie kyk. So wat ek wil sê is dat die netmatriekspan vir iemand Uber Eats gaan koop. Wat flipping cool is. So weer eens wens ek was aan die ander kant van die laai wat ek kan vra of ek kan kry. Maar as dit in jou area is, as Uber Eats in jou area is, stuur jou bestelling, jou restaurant, die woord matriek na 084 253 2378. Hulle gaan iemand kies en as jy dan die een is wat jy Uber Eats mail kry, neem 'n fotootjie, post dit op Instagram en tag die netmatrieks Bootreis. Great, dis 'n lekker prys. Dankie Katinka. Ons het nou weer vir Ras. Julle kan hom nou ook vra. Ras, you've got some information on the boarding times, you said? Yes, I do. So dit begin van 1:30 tot 6:00. Die laaste tyd gaan van 6:00. Ons gaan elke persoon in 'n slot sit. So dit gaan op die oomblik basies van dek tot dek. So dit begin 2:00 tot 6:00 is die laaste bespreking en dan is jy op die skip. So ons het ons nuwe cruise terminal gebruik van die 6de Desember. So dis wonderlik ook. So ons het 300 rand ingesit daar. Ja, ek hoor die hawe lyk nou so mooi. So ons is opgewonde om dit te sien. En nog 'n vraag is, hoe werk die drankpakkette? Dit het ons elke jaar. So dit kan nog steeds wanneer jy jou kaartjie bespreek het, kan jy dit aanlyn koop. Is ek reg, Ras? Ja, doodseker. Goed. En dan is daar ook, as ek nou boek, tot wanneer het ek om te betaal? As ek nou my kaartjie koop, tot wanneer kan ek nog betaal? So jy het 5 dae van die tyd vanaf jy geboek het, omdat ons is binne 75 dae. So as jy buite 75 dae het jy tot daai datum, maar as jy binne 75 dae, jy moet 5 dae betaal. Goed, en dan is daar iemand wat vra, mag ek pille opvat as ek 'n babbelas het of seesiek word? So ek is nie 'n dokter nie, en ek sê geoktereerde rekenmeester, daai is 'n groot Afrikaans woord vir vanaand. So ek is nie 'n dokter nie, maar vir die babbelas, ek weet niks. Vir die seasickness is daar pille wat jy kan gebruik. Jy moet jou dokter vra en vra om hulle vir jou gee en dan sal jy reg wees. Maar vir die babbelas, ek het niks. Nou maar goed, ek dink ons het die meeste van die vrae wel beantwoord. So ons sal... Ek sien daar's een van Christel van der Walt. Sy vra wanneer sy die slots kry. Ek hoop in die volgende 7 dae. Ons werk 24 uur per dag op die oomblik om alles uit te sorteer, want ons was genotifieer van die government dat ons kan cruise baie laat. So ons werk baie hard om alles voorberei vir die seisoen. So ons hoop in die volgende 7 of 10 dae om alles reg te kry. Fantasties. Ja, ons is ook hard aan die werk, want daar's baie dinge wat moet gebeur voor ons vertrek. As daar enige ander vrae is, vra gerus op ons Instagram blad. Chantal sal julle daar help. Julle kan ook haar nommer WhatsApp stuur na haar nommer 0842532378. Maak ek seker jy kry al ons korrespondensie en dat jy wel op 'n WhatsApp groep is waar ons met julle gaan gesels. Ek wil vir julle almal baie dankie sê. Dankie Katinka, dankie Lea, dankie Ras. Jy gaan nie weg nie. Ons het jou nodig vir die girls bootreis hierna. Maar ook aan elke matriek en matriekma wat ingeskakel het, ons waardeer dit en ons sien verskriklik uit na die matriek bootreis binnekort.